Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal en hierdie kwartaal kyk ons na drie kosmiese boodskappe. En ons is hierdie week by les 8. En les 8 gaan oor die Sabbat en die einde van 13 tot 19 Mei. Ons gee teksvers vir hierdie week vind ons in die vers 3 vers 9 en vers 11. In die Nuwe Afrikaanse Bybel lees dit soos volg. Ek moet aan almal bekend maak hoe God, die skepper van alle dinge, nou sy verborge plan uitvoer nadat hy dit deur al die eeuwe geheim laat bly het, soos hy hom van ewigheid af al voorgeneem het om dit deur Christus Jesus ons Here tot uitvoering te bring. Efesiërs 3 vers 9 en 11. Ek lees weer. Ek moet aan almal bekend maak hoe God, die skepper van alle dinge, nou sy verborge plan uitvoer nadat hy dit deur al die eeuwe geheim laat bly het, soos hy hom van ewigheid af al voorgeneem het om dit deur Christus Jesus ons Here tot uitvoering te bring. Efesiërs 3 vers 9 en vers 11. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid wat ons het om hierdie lesie saam te bespreek. Ons bid U sal ons asseblief seën in vandag se les in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam inskakel vir vandag se les. Baie welkom. Hier is ons nou vandag by Dinsdag 16 Mei. Nie so 'n subtiele misleiding nie. Die duiwel probeer die uniekheid van die skepping te vernietig. En dit wat hy probeer doen, doen hy nie juis baie subtiel nie. Maar tog is daar soveel gelowiges wat dit aanvaar, want hierdie siening is dat ja, die skepping het by God begin, maar dit was egter oor alle lange periodes in werking gestel deur God. Met ander woorde, God het met behulp van evolusie geskep. Dan word hierdie sogenaamde wetenskaplike data, wat in elk geval nie wetenskaplik is nie, met die skeppingsverhaal in Genesis versoen. En die aanname hier is, dat die skeppingsdaal allerhande tydsperiodes van onbepaalde lengte was, en dat lewe op aarde miljarde jare oud is, en nie geskape is in 6 letterlike dae nie. Nou vra die les ons moet kyk na Psalm 33 vers 6 en 9 en Hebreërs 11 vers 3 en as jy vraag, hierdie Bybelverse verklaar duidelik hoe dat God die wêreld geskaap het. Hoe het hy dit gedoen? Psalm 33 vers 6 en 9 lees ons volg vers 6. Deur die woord van die Here is die hemele gemaak en deur die gees van sy mond hulle hele leer. Vers 9. Want hy het gespreek en het was, hy het gebied en het staan. Hebreërs 11 vers 3 sê vir ons, deur die geloof verstaan ons dat die wêreld deur die woord van God toeberei is, sodat die dinge wat gesien word nie ontstaan het uit sienlike dinge nie. Kyk hoe sê die Nuwe Afrikaanse Bybel vir ons Psalm 33 vers 9, dit sê, God het gepraat en het was so, hy het beveel en het was daar. En dan sê die Nuwe Afrikaanse Bybel, Hebreërs 11 vers 3 so, omdat ons glo, weet ons dat die wêreld deur die woord van God geskep is. Die sigbare dinge het dus nie ontstaan uit iets wat ons sien nie. Nou, hierdie heel eerste hoofstuk van die Bybel, Genesis, bevestig dat God die wêreld in 6 letterlike dae, 24 uur lange dae geskep het. En daarna op die 7de dag gerus het. Die strukturering van die taal in Genesis 1 en 2. Laat geen ruimte vir 'n ander interpretasie nie. Selfs skrifkenners wat nie in die letterlike 6-daagse skepping glo nie, herken dat die skrywer se bedoeling was om te praat van 'n 6-daagse letterlike dagse skepping. Hierdie Hebreëse woord wat gebruik is vir dag in Hebreërs is die woord yom. En dit is die naamwoord yom. En wanneer hierdie naamwoord met 'n rangtelwoord gebruik word, soos derde dag, so met ander woorde derde yom, of eerste dag, of eerste yom, het dit altyd te doen met 24 uur. En daar is geen bewys in enige plek in die skrif, waar hierdie rangtelwoord saam met die woord yom gebruik word, waar dit na onbeperkte tyd wys nie. Dit is sonder uitsondering altyd 'n 24 uur dag. Maar dan het ons 'n vraag. Watter betekenis het die 7de dag Sabbat? As God nie die wêreld in 6 letterlike dae geskep het nie.
So met ander woorde, kom ons dink 'n bietjie aan hierdie mense wat sê hulle is Christene, maar hulle glo dat God die aarde en die mense in die heelal geskaap het deur evolusie deur miljoene jare, nie 6 letterlike dae nie. Watter betekenis het die 7de dag Sabbat dan? As God nie in 6 letterlike dae die aarde geskaap het nie, want die gebod sê, herdenk die Sabbat op en sê het, want God het in 6 dae die hemel en die aarde geskaap het, en op die 7de dag gerus van sy werk wat hy geskaap het. Hoe kan die mens sê, jy is 'n Christen en jy glo in God, jy glo in die Bybel, as dit oor 'n millennia was, oor miljoene of triljoene jare? Dit maak net nie sin nie, reg? Waarom dan hierdie voorskrif om die Sabbatsgebod te onderhou? Dit maak absoluut geen sin nie. Om die Sabbat as 'n ewige gedenkteken van 'n letterlike 6-daagse skepingsweek in te stel, as so 'n week dan nooit gebeur het nie, as God nooit dan geskaap het in 6 dae nie, hoekom moet so 'n week dan gevier word? Om te aanvaar dat die skepingsdae byna oneindige lange tydvakke was, is om die bestaansrede van die 7de dag Sabbat self te bevraagteken. Dit gee ook aanleiding tot ernstige vrae oor die integriteit van die skrif. En dit is so waar. Want mense wat so glo, dat was nie 6 letterlike dae nie, maar eons wat God gebruik het deur evolusie om die aarde te skape. Hulle glo dat die Bybel Genesis 1, Genesis 2, Genesis 3, nie letterlik is nie, maar is simbolies, of iets soortgelyks, maar nie letterlik nie. So die skrif, sy integriteit word in gedrang geneem. Hierdie aanval op die Sabbat is niks minder as 'n bevraagteken van God se gesag nie. Is daar immers 'n meer doeltreffende wyse om die simbool van die 6-daagse skepping af te takel, as om te ontken dat die 6-daagse skepping in die eerste plek gebeur het? Dis ook geen wonder dat talle mense, insluitende gelowiges, die 7de dag Sabbat ignoreer nie. Duidelik is al die aanvoorwerk vir die groot eindtyd misleiding reeds gedoen. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag se les. En dankie Hemelse Vader dat ons kon sien hoe ver die duiwelse werk al reeds gevorder is hier op aarde. Want Here, as hierdie dinge gebeur, kan ons opkyk en weet, ons verlossing is naby. Help ons Here asseblief om draers te wees van hierdie lig, van hierdie waarheid. Behoed en bewaar en beskerm elkeen van ons asseblief. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.